oplos van hyperboliese vergelykings. Wanneer ek hyperboliese vergelykings gaan oplos, gaan ek maar baie dieselfde prosedure volg wat ek ook in vergelykings met breuke gevolg het, by oplos van lineaire vergelykings en oplos van kwadratiese vergelykings is door voorbeelde van breuke. Hier hyperboliese vergelykings per definisie is maar nie die vergelyking waar die x in die noemer of die x is in die onderkant van die breuk en hoe ek nou dit gaan hanteer. Nou, as jy weet om lineaire en kwadratiese vergelykings op te los, is hier nie maar net 'n ekstra stapie wat net bykom aan die begin. Ek gaan maal maar net die noemer uit eers en dan sit ek gewoonlik met of 'n lineaire of 'n kwadratiese vergelyking wat ek dan as 'n kwadratiese of 'n lineaire vergelyking hanteer. So hierso gaan kyk ek nou na my noemers 5x en x en die kleinste gemene veelvoud tussen 5x en x is 5x, die kleinste getal wat 5x en x gaan in 5x in. En dan gaan maal ek maar net reg deur met 5x. So 20 op 5x maal met 5x geef my 20. En 6 op x maal met 5x gaan die x'e uitkanselleer, so ek sit met 6 maal 5 wat 30 is. En 1 maal 5x gee dan vir my 5x. Nou jy kan nou al die getalle, hierdie is 'n lineaire vergelyking, jy kan nou al die getalle en al die x'e, kan ons die x'e oorbring hierdie kant toe en die getalle daai kant toe, soos wat jy met 'n lineaire vergelyking sou maak, maar dit maak ook mos nou nie saak as die x'e die kant en die getalle daai kant is nie, solank hulle net apart is. En dan gaan deel ek met 'n 5 beide kante, dan gee daai vir my minus 2 is gelyk aan x, of as jy dan nou sou wou, x is gelyk aan minus 2, maar daai beteken precies dieselfde, hierdie is net meer wiskundig standaard gestel. Reg, kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. 3 op x minus 1 plus 4 is gelyk aan 21 op x plus 1. Reg, so wat ek wil gaan doen is, ek wil gaan maal, as ek 'n uitdrukking as 'n noemer het, soos hierdie, moet nie gaan maal met die x en maal met die minus 1 nie. Maal met die x minus 1, sien dit as 'n as 1 term en sien hierdie ook as 1 term. So as ek nou die KGV van 2 en 3 wil gaan kry wat twee absoluut verskillende goed is, dan gaan maal ek maar net met 2 en met 3 wat beteken my KGV is 6. So hierso gaan ek nou net met x minus 1 en met x plus 1 gaan maal, want dis twee absoluut verskillende goed. As x sê nou maar 1 is, dan is hierdie 0 en 2. As x 2 is, is hierdie 1 en 3. So, dit is maar net twee absoluut verskillende goed, en dan gaan maal hulle maar net met mekaar, en dit is dan my KGV. So, as ek nou hier regdeur gaan maal, ek gaan dit nou maar baie duidelik en uitgebreid doen vir die wat nog sukkel met dit. As jy dit gemaklik is met dit, hoef jy nou nie alles so uit te gaan skryf nie. Hierso is nou x minus 1, dan gaan maal ek bo met x minus 1, x plus 1. As jy nou kan sien, dan gaan maal met x minus 1, x plus 1 en daai gaan uitkanselleer. Hoef jy dit nie so te gaan skryf nie. Ek skryf dit nou maar net so, so dat almal nou kan sien. Dan gaan maal ek die 4 term met x minus 1, x plus 1. En ek gaan maal daai 21 op x plus 1 term met x minus 1 en x plus 1. Reg, dit lyk nou vreeslik verskriklik, maar dit is nie regtig nie, want daai gaan heeltemal uitkanselleer en daai x plus 1 en x plus 1 gaan heeltemal uitkanselleer. So hierso sit ek net met 3x plus 1 nou. Hierdie is dan nou 4 en ek gaan eers net die hakkies uitmaal sommer. So x maal met x is x kwadraat plus x minus x word 0 minus 1. Maar jy sal dit ook herken dalk as verskil van vierkante x minus 1 x plus 1 wat dan nou as ek het uitmaal veronderstel is om vir my x kwadraat minus 1 te gee. En dan het ek 21 maal met x minus 1. Reg, nou gaan ek maar net al die hakkies uitmaal eers. So ek het 3x plus 3 plus 4x kwadraat minus 4. Ek maal maar net die 4 in. En ek maal die 21 in.
21x minus 21. Nou as ek so deurkyk, kan ek sien hier is 'n kwadratiese vergelyking, so ek kry alles aan een kant. Ek het 4x kwadraat. Ek gaan nou net ter wille van spasie op die bord, 'n bietjie stappe oorslaan. As jy nie seker is wat ek doen nie, of as jy nie seker is hoe ek dit doen nie, is jy welkom om hierdie af te skryf en net rustig te gaan al die soortgelyke terme sorteer en hulle oor te skuif en te kyk of kom jy by dieselfde antwoord uit. Maar dan gaan sê ek 3x minus 21x wat minus 18x is, en hierso is 3 minus 4 wat minus 1 is, plus 21, so dit is dan nou plus 20. En dit geef my 0. Reg, nou hier kan ek het 2 gaan uithaal en dan sit ek nou nog steeds met 2x kwadraat minus 9x plus 10, wat nou nog steeds die moeiliker type 3 terme factorisering is. So ek sou voorstel, ek gaan nou somme hier vir my net 'n gaatjie maak om aan te gaan met die som. Die gaatjie gaan maar 'n bietjie klein wees. As ek nou so na die kamera kyk. Reg. Ek sou voorstel werk met daai formule x is gelyk aan minus b plus of minus wortel b kwadraat minus 4ac oor 2a. Jy kan nou gaan uit 2 uithaal en dan die moeiliker terme factorisering doen en. Maar die kans is dat dit ook nie noodwendig, dat x nie noodwendig heel getalle is nie, en dan maak jy nou vir jouself baie moeite om tot op 'n formaat te kom waar jy agterkom, ek moet in elk geval die formule gebruik. So ek gaan nou sommer direk in die formule instel, jy kan ook nou weer vir jou A, B en C gaan apart neerskryf en hulle dan in die formule gaan instel. En dan kan jy kyk of kom jy by dieselfde antwoord as ek uit. Reg. So ek het minus b plus, ek skryf nou eers net op my sakrekenaar, plus die vierkantswortel van b kwadraat wat 8 minus 18 is, minus 4 en a is ook 4 en c is 20. En dan is onder die lyn is 2a wat dan nou 8 is, want is 2 maal 4. So dit gee vir my 5 hoek 2, ja, dit sou nou nie vreeslik dit sou dalk uitgefaktoriseer het, wat 5 op 2 wat 2,5 is. So x is 5 op 2 of 2,5, of x is dan nou, en dan gaan maak ek nou net op die sakrekenaar, kan nou sien ek het daar nou net ingetik die formuletjie, en dan gee dit vir my 5 op 2, en dan kan ek ook op die sakrekenaar net daai plus daar in die formule gaan maak ek net 'n minus om die ander antwoord te kry, en dit is op die kop 2. So of x is 2. Reg. So jy sal sien hierdie is maar tipies lineêre vergelyking en hierdie is maar tipies kwadratiese vergelyking behalwe vir dat ek net eers die noemer gaan uithaal, en dit is maar al wat hiperboliese funksies se oplos van jou vereis, is jy moet net eers die KGV van die noemers gaan vat en maar net reg deur maal. En dan gaan los jy dit maar soos 'n kwadratiese vergelyking of soos 'n lineêre vergelyking op. Dis nou nie vreeslik iets snaaks of iets niets eintlik nie. Reg, so ek het dan nou x plus 2 op x plus 1. Nog 'n voorbeeldjie. Minus 3 op x minus 2 is gelyk aan 1 op x plus 2. Weereens, ek wil jou aanmoedig, pause die video en probeer eers op jou eie. En dan kyk jy net of het jy reg gewerk, of het jy die regte ding gedoen, reg. So pos maar en probeer eers self en dan kom kyk jy. Reg, nou hierso gaan jy, die KGV is nou absoluut 3 verskillende terme, wat nou lyk of hierdie nou vir my baie onmoontlik en baie moeilik en baie lank gaan wees, maar ek gaan nou reg deur met al 3 hierdie terme maal. Ek gaan dit nou maar weer eens net wyd skryf dat jy kan, dat die wat nie lekker weet nie kan sien. Ek skryf maar net hakies om. So ek gaan maal met x plus 1, x minus 2, x plus 2. By elke term, hierdie eerste term is x plus 2 op x plus 1, en dan maal ek met daai 3 hakies. En dan sê ek minus
3 op, ek gaan dit nou net so skryf, x minus 2, en dan gaan maal ek weer met die 3 haakjes, x plus 1, x minus 2, en x plus 2. Partykeer is ons lei om sulke geweldige, geweldige lang goed uit te skryf, en dit maak dat jy wil stappe skiep, en dan maak jy foute. So moet maar verkieslik nie dit doen nie. Probeer maar om maar altyd genoeg te skryf, sodat jy nie deur mekaar raak nie. Ek sien, ek gaan ook nie hier in die video inkry nie, so ek gaan nou net die is gelyk on van hierdie som, gaan ek nou net hier aanskryf, is gelyk on, en ek gaan daai 1 op x plus 2, gaan ek nou net ook maal met al die x plus 1, x minus 2, x plus 2. As jy nou net wil seker maak, hierdie is nou eintlik een sin, wat ek nou net hierdie stukkie uitgeknip het en nou daar geskryf het, want net terwille van spasie. Reg, so hierdie x plus 1 en x plus 2, ag, x plus 1 en x plus 1 gaan uitkanselleer, dan het ek x plus 2, nou is 2 van hulle, kwadraat, en x minus 2. Joeg, hierdie is 'n verskriklike som. Minus, en daai x minus 2 is kanselleer uit, dan het ek 3 maal met x plus 1, x plus 2 is gelyk aan, en daai x plus 2 is kanselleer uit, so dan het ek daar x plus 1, x minus 2. Reg. En nou volgende, wil ek nou net probeer kyk of daar nie 'n metode is wat ek dalk hierdie net vir myself net so klein bietjie eenvoudiger kan probeer maak nie. Omrede hierdie nou so groot som is, wonder ek of ek nou nie iewers 'n fout gemaak het, of ek nou iewers, so net, omdat ek nou sien, hier gaan ek nou 3 haakies met mekaar moet maal, en hier is nou nog hierdie lang, die moontlikheid is dat dit ook die som kan wees, maar vir 'n graad 11 of 12, hierdie is kom uit 'n eindeksamen en voorstel uit, vir 'n graad 11 of 12 eindeksamen om so baie moeite te doen vir punte, ek weet dit voel vir jou of jy altyd moeite doen vir punte, maar ek wil net gou loer of het ek nou nie dalk iewers iets gemis nie, dat ek net seker maak ek het nie dalk die som verkeerd afgeskryf nie. En nou om te weet waar ek nou daai som gekry het, kom ons kyk gegaan. Dit was nie hier nie. Want sjoe, hier is nou nog ons een stewige story daar, soos hy. Een op ja, ek het hom verkeerd afgeskryf. Ok, so, ek kan nou hierdie hele video van vooraf begin, en hierdie fout wat ek nou hier gemaakt het uithaal, dat jy nou nie dit sien nie, maar ek wil ook sommer vir jou wys hoe hanteer jy dit as jy op so iets, kan jy nou sien waar ek begin dink het, yes, maar dit kan daarom nie wees dat hulle dit van my verwag in 'n graad 11 vraestel nie. Laat jy ook sien hoe moet jy redeneer as jy eksamen skryf. Jy, hulle vra partykeer moeilike goed, maar die kans dat hulle vir jou iets vra wat na die tweede, derde stap nog steeds sulke lank, en ek kan net sien hierdie gaan net nog uitbrei en nog langer word. Is net nie logies om so baie werk, soeke lomp werk te vra, in 'n vraestel nie. So, nou gaan maak ek net eers seker, en nou het ek die som gaan kyk, en nou sien ek, ok, o, wag, daai moet 'n 1 wees. So weet jy wat, hierdie is nou glad nie so moeilik, soos wat ek nou gedink het, dit is nie. En,
dan gaan maak ek seker, het ek, ek het daar daai gevat en ek het met onder gemaal, ek het daai gevat, ek gaan kyk gou-gou deur my stappe, ek sien, is nie iets baie fishy wat ek gedoen het, wat ek kan sien nie, dan gaan kyk ek, het ek die som reg afgeskryf, en nou net daar, het ek nou om een of ander rede 2 afgeskryf, en dit maak nou dat ek nou die som vir myself onmoontlik maak. En ek kan dit nou alles doen en saam met die fout merk punte kry en nie eintlik veel punte verloor nie, maar ek maak vir myself moeite en dit maak dat ek nie gaan klaar kry met die vraestel nie. So nou begin ek oor. Ek het nou agtergekom ek uit daar was 'n foutjie. So weet jy wat? Ek moet gaan maal met x plus 1, x minus 2, x plus 1. Dit is wat ek moet gaan maal. So hierdie term gaan maal ek net met daai x plus 1 wat daar en daar staan, hoef ek nou nie 2 keer mee te maal nie, want is dieselfde ding. Dus soos as ek iets op 2 het, op 3 het, en op 2 het, dan hoef ek nou nie regdeur 2 keer met 2 te gaan maal nie, want een keer wat ek regdeur met 2 maal gaan van daai en daai ontslaa raak, en een keer wat ek met 3 maal gaan van daai en ontslaa raak, so gaan maal net met 6. Hierso gaan maal ek nou net met daai en daai, ek hoef nie met daai ookie ook te maal nie, want ek maal klaar daar met hom. Reg. So nou gaan skryf ek daai eerste breek en ek maal met x plus 1, x minus 2. Dan skryf ek die tweede breek. Joeg, dit lyk nou sommer baie makliker. Skies vir die van julle wat nou dit afgeskryf en op jou eie probeer het. Ek weet nie of jy toe nou maar op 'n stadium agtergekom het nie, wat ek nou maar die video kyk wat maak. Die juffrou nou hier, want ek weet nie of ek nou op my eie dit gaan reg kry nie. As jy het, well done, dan is dit baie goed as jy bietjie dink vir jouself. En as jy dit helemaal klaar gedoen het en by antwoord uitgekom het en het nou die moeilike pad gevat, baie goed vir jou, want dit is in elk geval baie goeie oefening om daai te doen. Ek seker dit was nogal 'n hense som om te probeer. Reg, ek wil nou net gou seker maak, ek het nou daai breek met daai twee terme wat ek nou maal. Ek het daai breek 3 op x minus 2 met die twee terme x plus 1 en x minus 2. En dan 1 hoef ek nou nie te maal nie, maar 1 op x plus 1 met x plus 1 en x minus 2 wat ek maal. Reg, oef, dit lyk sommer baie beter. So dan kan daai uitkanselleer, die x minus 2's kan uitkanselleer en die x plus 1's kan uitkanselleer. Dan het ek nou x plus 2, x minus 2. Wat jy nou moontlik hopelik sal herken as hierdie is die ander kant van verskil van vierkant, so ek weet sommer dadelik dit gaan x kwadraat minus 4 word in die volgende stap. En hierdie is dan nou 3x plus 1 en hierdie is dan nou net x minus 2. Sjoe, dit lyk dit is 100 keer beter. Kan mens nou dink dat net tussen 1 en 2 dit so groot verskil maak? So daar het ek dan nou as ek die 3 inhaal in maal minus 3x minus 3 en x minus 2. Reg. So hierso is nou dit. Nou sien ek dis 'n kwadratiese vergelyking. Ek kry al my terme aan een kant minus 3x minus x is minus 4x minus 4 minus 3 is minus 7 plus 2 is minus 5. En hierdie is 'n baie eenvoudige vergelykingkie om te faktoriseer in x minus 5x plus 1. Jy kan nou die stappies gaan volg en mooi deurkyk, maar x kwadraat en dan plus x minus 5x gee vir my minus 4x en minus 5 en ek is reg. En dan is baie eenvoudig x gelyk aan 5 of x gelyk aan minus 1. En dan gaan hier stop vir hyperbolies vir hier met hierdie oefening wat ons nou 2 keer gedoen het. Maar hyperbolies werk nou maar net hyperbolies werk dan nou maar net so dat jy iets onder die lyn het en jy gaan maal maar net met die KGV van al die goed wat jy onder die lyn het of die noemers van die KGV van die noemers gaan maal jy maar net reg deur en dan hanteer jy dit soos 'n kwadratiese of 'n lineêre vergelyking. As jy sien, jy het nou 'n derde maagsvergelyking en nie net een of twee van hulle nie.
en daar gaan net nog duisende duisende aan, gaan kyk net dat jy nie 'n fout gemaak het nie, want hulle gee gewoonlik nie vir jou sulke 12 punt werk moeite somme. Ek weet die wiskunde in graad 11 en 12 is moeilik, maar dit is nie gewoonlik so ekstensief baie vir een som om te doen nie, want daar is absoluut nie 'n punt daarin om jouself so uit te put en om soveel tyd te mors op 'n paar punte. As mens eerder kan meer kennis toets met kleiner sommetjies van verskillende tipe goed nie. Reg.